Goeienaand, dames en heren. Ek gaan later meer sê as net vinnig 'n bekendstelling maak van ons is bevoorreg om vir Carmen Basson, oud-leerling van Kroonheuwel, vanavond hier te hê om vir ons te kom sing. Ek vra vir haar om asseblief verhoog toe te kom. Carmen, ons voel geëerd om jou hier te hê vandag. En baie welkom en ons sien uit om te luister wat jy vir ons gaan sing vanaand. Stranger to the dark, hide away, they say, no one loves your broken parts. I learned to be ashamed of all my scars, right away, they say, no one will love you as you are, cause I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. The sharpest words wanna cut me down. I'm gonna send a flood, gonna dry them out. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me, look out, cause here I come. And I'm marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen, I make no apologies. This is me. Oh, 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 this is me. Sy genaamd dames en heren, dit is vanavond vir my groot voorreg om die verrigting op die gepaste wyse te open. Toe juffrou Ronel my gevra het om te open, toe wonder ek, wat se boodskap kan ek vir u bring? So gaan krap ek rond in 'n kas en ek kom op so persboekie af van Hetty Brits, 365 wysere. En dit gaan alles oor kinders en hier praat sy oor hoop, geloof, en liefde. So ek wil graag vir jy een stikkie lees wat sy sê, maar net voor ek begin wil ek vir jy sê dat daar twee belangrike geskenke is vir kinders wat ons as ouers vir kan gee. Dis tyd en is liefde. So ek wil graag vir jy voorlees wat sê sy. Sy sê ek bid dat hoop jou innerlik met 'n veerligte ketting aan vreugde sal anker. Ek bid dat geloof jy sal oplig soos 'n wenner op skouers terwyl jy onsinkbaar die toekoms binne sou. Ek bid dat liefde deur jou wese vervleg sal word totdat dit vorm. En nou bly hoop, geloof en liefde en ons sal dit nodig hê. Ek kan eintlik maar die mooi woorde los en jou net Jesus toewens. Hy is dit alles en ons sal hom nodig hê. En van hierdie drie goed, iets wat uitstaan is geloof en dit is iets wat baie min van ons het, ons sê ons het geloof, maar het ons regtig geloof? Dan lees ek vir ons 'n stukkie in die Bybel, Markus 12, vanaf vers 20 sê, toe hulle die volgende oggend by die vyeboom verbygaan, wat Jesus vervloek het, sien hulle dat dit tot in sy wortels verkrompel het. Petrus het onthou wat die vorige dag gebeur het en sê vir hom, leermeester, die vyeboom wat u vervloek het, het werklik waar verdor. Jesus het hulle toe geantwoord, julle moet geloof hê in God, dit verseker ek julle, julle kan vir hierdie berg sê, mag God jou oplig en in die see gooi,
en dit zal so gebeur. Al wat nodig is, is dat julle regtig sal glo en nie in julle harte sal twyfel nie. Daarom verklaar ek vir julle, alles wat julle in gebed vra, sal julle ontvang, mits julle God daarmee vertrou. Ek dink dis iets wat baie belangrik is, soos jy as ouers hier sit, vertrou jy hierdie personeel, wat jy kinders gevat het dier hierdie jaar, dier al die harde werk, dit was nie een makkelijke jaar gewees nie, of die afgelopen 2 jaar was nie makkelijk nie, maar hulle het het reg gekry. Ek vraag dat ons net so sal sit, en die oor sal sluit, dan bid ek vir ons. Ons Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie vir 'n wonderlike dag. Dankie dat ons as 'n skool vanaand voor U kan stil raak en kan terugkyk op 'n jaar vol van uitdagings. Maar dankie dat ons kan weet, Here, dat U vir ons lief het en dat U vir ons sê dat liefde, hoop en geloof sal seëvier, Here. En dat ons ook die belangrike geskenk van alles vir ons kinders sal gee wat tyd en liefde is. Here, ek bid ook dat U met elkeen van hierdie leerders ouers en personeel sal gaan in die tyd van die jaar wat voorlê, waar het ook nou eksamen is, dat jy vir hulle rustig sal maak, dat jy vir hulle die krag sal gee en die hand sal vat en die pad vorentoe sal wys. Ek bid al hierdie dinge nie om dit verdien nie, maar alleen het jy groot genade alleen. Amen. Dames en heren, jy sal sien ons het bykie van die normale patroon afgewyk. Voor elke prysuitdeling gaan ek bietjie hulde bring aan die personeel wat in elke afdeling gewerk het. Hier is ons personeel wat met die graad 4s en 5s gewerk het vir hierdie jaar en ek wil vir elkeen van julle sê baie dankie vir die afgelope jaar en die jaar voor dit. Die jaar voor dit sal jy kon onthou, toe kon ons nie 'n prysuitdeling gehou het nie. Ons moes vir die kindertjies hulle sertifikate gegee het en hulle het glad nie die geleentheid gehad om hier die geleentheid om 'n persentjie of iets te kry voor hulle ouers nie, so ons is dankbaar dat ons dit hierdie jaar so kan doen, maar ouers, ek wil vir jy sê, dit was 'n moeilike jaar, ons het baie uitdagings gehad, COVID het nie vir ons maklik gemaakt nie, en hierdie onderwysers het passievol voortgegaan en die beste gedoen vir elke kind en vir elke ouer. Dis dalk die laaste keer wat ons as Kroonheuwel gaan saam wees en ons afsonderlike prysuitdeling gaan hê. So vergun my om vir elkeen van hulle baie dankie te sê. Dames en here, hulle is 'n span eisters. Ek sal saam met hulle oorlog toe gaan en ons sal vir hulle net 'n lekker harde hande klap gee en vir hulle sê baie dankie vir dit wat hulle vir elke kind in hierdie skool beteken het. Kom ons klap vir hulle lekker hande. Dames en heren, ek wil net dankie sê vir Carmen wat gesing het, Werner wat geopen het, en vir meneer wat iets die dag gesê het. Nou is dit my geleentheid om u te verwelkom. Ek wil 'n hartlike welkom aan elke papa, mama, ouma, oupa, familielid wat hier is vanaand vir hierdie spoggerige geleentheid van ons. Vanaand word u kind beloon vir die harde werk van hierdie afgelope jaar. En dan ook 'n spesiale welkom aan ons eregaste wat die beheerliggaam insluit, meneer en sommer elkeen van u. Met 'n knop in my hart weet ek en in my keel vanaand, weet ek dat dit vanaand ons laaste amptelike Kroonheuwel prestige aand is. Toch is ek opgewonde, enthousiasties en sien ons met verwagting uit vir wat die toekoms vir ons kinders in moedertaal onderrig hou, inhou by Trio Primair. Voor ons met die amptelike verrigtinge begin is daar toch altyd 'n paar orde reëlings wat ek met u wil deurgaan. Ek vra baie mooi dat u selfoon asseblief afgeskakel moet wees, dat niemand die saal sal verlaat tot na afloop van die verrigtinge nie. Dat ons allemaal die geleentheid kry, elke kind die geleentheid kry om hierdie volsaal
te zien. Dat u kinders kan gaan afval aan die einde van die verrichtinge. Daar word foto's geneem van elke leerder wat speciale toekennings kry, trofees kry. Ons het iemand van een professionele fotograaf wat hier langs die personeelkamer is. U kind as hulle trofee gekry het, gaan soontoe. Daar word een foto geneem. U kan na die tyd ook daar gaan foto's neem saam met u kind. Bestelling insit. U kan ook, hiervoor is een fotohoekie, waar u sommer na die tyd saam met u kind met die selfoon een foto kan neem vir herinnering. En dan wil ek ook sê dat die badkamers wat u gebruik, hier is ongelukkig so min aan die personeelse kant, dat ons vra dat u die kinderse badkamers gebruik, ons het reg gemaak vir u daarso. En dan, baie belangrik is dat geen trofees huis toe geneem moet word nie. Daar die trofees moet hier so bly, so dat ons dit kan grafeer, asseblief. En dan wil ek hê dat u asseblief vanavond sal agteroor sit, en hierdie aand saam met ons geniet. En dan vra ek weer vir meneer Loubser om na vore te kom, om sy toespraak vir julle te gee. Baie dankie. Baie dankie programleier, dames en heren, goeienaand. Dit is met hartvol dankbaarheid teenoor ons Skepper, dat ek vanavond hier staan, aan hom al die lof en die eer. Ouers, gee my die geleentheid om net die volgende persone te verwelkom. Meneer Weltagen wou baie graag hier gewees het van Centraal, maar sy het 'n rugoperasie so 2 of 3 weke terug gehad, en sy rug het hom vandag baie opgekuil, so hy kan vanavond nie maak nie. Hy maak verskoning. Meneer Pieter van Sail, die nuwe voorsitter van Trio, het gesê, hy gaan nie wees. Ek weet nie waar is hy, ek sien hom nie. Is Pieter hier binne? Hy gaan by die tweede prysuitdeling wees, hy gaan nie by die eerste en hy gaan nie by die een van 7 hier wees. Ons huidige beheerliggaamslede, wat allemaal hier is, baie dankie vir u wat teenwoordig is. Ouers, kinders, julle is die eregaste van die kinders wat hier is. Hulle is nou meestal in die klasse, maar hierdie is hulle groot geleentheid. Ouers, hulle het baie hard gewerk. Kom ons maak het vir hulle speciaal, hulle is die groot eregaste vir hierdie geleentheid. Ouers, gee my die geleentheid om 'n paar bedankings te doen. Ek wil die huidige beheerliggaam van Kroonheuwel baie, baie dankie sê vir die tydperk wat hulle vir ons diens gedoen het, en hulle is weer op die nuwe beheerliggaam van Trio dan verkies. Baie dankie vir elkeen se onbaatsigtige harde werk, dit gaan nie ongesiens verby nie. U is seker bewus dat daar op amper een daaglikse basis vergadering gehou word. Dis nie meer eers wekeliks nie, ons sit omtrent elke dag in vergadering hou. Baie, baie dankie vir hulle. En dan wil ek die fondsinsamelingskomitee van die jaar een ongelooflike dank toesê. U sal nie weet hoeveel harde werk het daarin gegaan en hoeveel fondse het hulle vir ons skool gegenereer nie. Hulle het dit regtig vir ons moontlik gemaak dat Kroonheuwel die jaar afsluit met 'n ongelooflike groot banksaldo. En dit is 'n span wat met uitnemendheid dit gedoen het. Daar was ongelooflike pragtige projekte wat hulle die jaar aangepak het. Dankie, Jacqueline, sal jy vir my ook aan elke van die fonds en samelingslede ons dank van die rest van die ouers afgee asseblief. Dan, dames en heren, 2021 was ongelooflike jare met baie uitdagings. Nie net het die COVID ons land op ons nie gebring nie, maar ook vir ons skool. Daar was baie kere wat ons op ons voete moes dink, was baie kere wat ons moes aanpas. En nie net dit nie, het ons nog 'n jaar van samensmeltingsvergaderings begin, en dit was ongelooflike uitdagings. En ek moet vir jy sê, as dit nie was van elke ouer se getroue ondersteuning nie, en al die personeel van ons wat bereid was om alle uitdagings te aanvaar nie,
zou dit voor ons niet moeilijk geweest het nie. Ons vraag vir u om elke dag voor ons te bid. Ek bid ook niet elke dag en vraag vir God dat ons die rechte besluiten moet neem tot voordeel van ons kinders en tot voordeel van ons dorp. Ek wil vir elkeen van u wat elke skoot vir ons sterkte toe wens ook dan sê, baie, baie dankie. Baie geluk dan aan elke ouer wat sy kind een prijs vanavond hierso ontvang. U weet is een uitsonderlijke prijsuitdeling. Daar is baie minder sportgeleenthede gewees. Daar is baie minder kultuuraktiwiteite gewees. So prijse wat in die verlede oorhandig kan word, kan nie vanavond oorhandig word nie. Ons kon slechts die aktiwiteite wat wel plaasgevind het, ouens erkenning voorgee. So dit is maar kinders is geleenthede ontneem, maar om nog te kan leef en gezond te wees, denk ek is belangriker as wat die oudla oor geleenthede wat verlore gegaan het. Ons dank alle leerlinge vanavond wat hierdie spoggeleentheid kon meemaak. En dan dank ons aan ander oukies wat hard gewerk het en ook hulle best geprobeer het, maar wat ongelukkig nie die kriteria behaal het nie. Ons glo dat hulle is geleentheid op die regte tyd dan sal ook ontvang. Ons dank aan die Skepper vir die kinders met hulle prachtige talente en die blote feit dat hulle wel geskaap is sonder enige gebrek. Help ons om elke voorreg wat ons het nie vanselfsprekend aanvaar nie en om met ons kinders dan kan omgaan en tyd saam met hulle te kan spandeer is 'n gawe van God. Geniet vanavond se verrigtinge, u verdien dit, sit bietjie terug en kom ons gee ons kindertjies die geleentheid. Dankie. Dankie meneer Loubser. Dames en heren, soos wat hulle nou in die dorp praat en sê dat die doodsertifikaat vir Kronie wel is uitgereik. Die geboortesertifikaat vir Trio is uitgereik. Amptelik bestaan Kronie wel eintlik nie meer nie. Maar ek glo dat elkeen van julle en baie van julle seker ook gehardloop het en al atletiek gekyk het en Olimpiese spele gekyk het en ons weet dat 'n naloper as hulle daar wegspring vir daai 100 meter dan hardloop hulle voluit. En hulle tyd word geneem by daardie wenstreep. Maar hulle hou nie dan op nie, want as hy dan skielik ophou, dan skeer hy 'n spier, val, breek dalk 'n been, voet, ons weet nie. So stadig aan, hardloop hy stadiger en stadiger tot hy stop, na die wenstreep. Nou is dit so dat, daar is nog goed wat moet gebeur. Kroonjewel moet nog goed afhandel. So ons het bietjie daai doodsertifikaat moet ons rek tot einde Desember. En daarom is dit vanavond vir my 'n groot voorreg om ons ondervoorsitter, mevrou Jacqueline Welgemoed, na vore toe te roep om haar toespraak te lewer. Mevrou Jacqueline. Geagte meneer Loubser, ouers, personeel en beheerliggaam. Hierdie afgelope 2 jaar was 'n unieke en besondere emosionele tyd vir ons almal. Vanaand is vir my, en ek glo vir elke liewe ouer wat hier sit, 'n emosionele oomblik. Waar ons kinders vir die laaste keer erkenning ontvang vanaf ons geliefde skool, Kroonewil. Ek wil baie dankie sê aan elke ouer wat hard gewerk het om hulle kinders en ons skool te ondersteun. Die afgelope tyd het ook 'n opwindende vooruitsig vir ons gebring. 'N stigting van 'n nuwe laerskool is 'n begin van 'n nuwe toekoms vir ons kinders. Aan al die lede van die nuwe skool wil ek sê, julle is die middelpunt van die nuwe en unieke pad
wat ons gaan stap. Julle is die belangrikste gedeelte van die plan en ons wil elkeen van julle die geleentheid gee om te ontwikkel tot die beste van julle potensiaal. Baie dankie aan my medebeheerliggaamslede vir julle toegewyde tyd. Mag ons die nodige wysheid en insig ontvang om ten alle tye die beste besluite te neem. Ek wil ook dankie sê aan elke personeellid vir julle toewyding en harde werk. Ons skool was nog altyd 'n skool vir kinders, 'n huis weg van die huis, waar ons ouers geweet het ons kinders is veilig. Dankie vir julle passie en professionele aanslag tot die onderwys. Ouers en personeel, dit is nou die tyd om te begin bou aan 'n unieke skool met ongelooflike potensiaal wat voldoen aan unieke behoeftes. Maar hierdie aand gaan eintlik oor die prestasies van die leerders. Kom ons gun hulle nou hulle oomblik in die koelig en geniet elkeen se sukses saam hom of haar. Baie dankie. Baie dankie, mevrou Welgemoed. Dames en heren, nou begin ons amptelik met dit waarvoor ons eintlik hier is. Ons kinders. Ek vra die graad 4's om nader te staan. En dan wil ek vir juffrou Helena roets na die tafel, of die verhoog roep. En dames en heren, ek wil van Helena wil ons as 'n skool sê, sy is voorwaar 'n staatmaker. Jy weet, sy is een van daardie persone wat jy in die dag kan roep, jy kan haar in die middag roep, jy kan haar in die aand en etenstyd bel, jy kan haar wakker bel, jy kan haar in die oggendure bel, en sy is altyd beskikbaar, en sy is altyd bereid om te help, en sy sê nooit nee nie, sy huiwer nie eers om 'n nee te sê nie. En juffrou Helena, daarvoor wil ons vir jou baie, baie dankie sê. Eerste is Jay die besaidenhout. Onderskeiding in lewensvaardigheid. Konrad de Jager. Onderskeiding in lewensvaardigheid NWT en SW. Jaco Gunter. Onderskeiding in lewensvaardigheid NWT en SW. Christel Currie. Onderskeiding in wiskunde en lewensvaardigheid. Amuelang Nchocho, voortrekkers vir 1 jaar. Anemonei Pretorius, voortrekkers vir 1 jaar. Christopher Smol, onderskeiding in wiskunde, lewensvaardigheid en NWT. Kom ons klap vir hulle almal hande. Michael Swanepoel, voortrekkers vir 1 jaar. Tabisile Chabalala, onderskeiding in lewensvaardigheid. Mieke van Rooyen, onderskeiding in wiskunde, lewensvaardigheid en NWT.
Almandri van Wyk. Onderscheiding in levensvaardigheid en NWT. Kyle Wert. Onderscheiding in levensvaardigheid NWT en SW. Josef Nel. Onderscheiding in levensvaardigheid en NWT en voortrekkers vir 1 jaar. Kom ons klap vir hulle almal hande. Dames en heren, nou gaan ons begin met die graad 4 F's en juffrou Simonei, sy is die registerjuffrou en sal sy dan vir ons opkom vir die oorhandigings. Van haar wil ons as kroonjuwel sê dat sy 'n ongelooflike harde werker is. Jy kan vir haar enige iets gee, dis altyd lank voor die tyd, is dit al op my tafel, dan denk ek, ach nee kind, jy het nog 'n week oor. Maar dan is dit daar, dis reg, dis gereed, en daarvoor wil vir ons vir jou baie dankie sê, Simonei. Romeo Baaikies, onderskeiding in levensvaardigheid. Hanu Bauer, onderskeiding in wiskunde, levensvaardigheid, NWT en SW. Devante Farmer, onderscheiding in levensvaardigheid, NWT en SW. Michaela Pretorius, voortrekkers 1 jaar. Rosemary Rabi, onderscheiding in wiskunde. Simonei van Huisteen, onderscheiding in wiskunde en levensvaardigheid. Adrian Klaassen, onderscheiding in Afrikaans, wiskunde, levensvaardigheid, NWT en SW, voortrekkers 1 jaar. Sinai Koetser, onderscheiding in wiskunde en levensvaardigheid, voortrekkers 1 jaar. Johnny Donald, onderscheiding in wiskunde en levensvaardigheid, ereklere, swem vlak 2. Dames en heren, kom ons geef hulle 'n lekker hande klap. Dames en heren, terwyl hulle so afstap, wil ek net vir julle sê, die skuifie vertoning wat daar bo is, het julle kinders vir julle ou briefiekie geskrywe, so die wat dit lees, en daar die briefie gaan ook saam met julle die rapport ook uit, so dat jy hom kan bere. Ons gaan nou die sertifikate uitdeel van die graad 4 eis, en ek vra vir juffrou Mona om na die verhoog te kom. Jy weet, Mona is een van daar die mense, jy weet ons in cricket, kry mense een allrounder, kan bou, hy kan veldwerk doen, en hy kan golf. Nou vir die school is Mona een allrounder, sy kan wraggies iets van alles doen. Dankie Mona, dat ons op jou knopje kan druk vir enige iets. Dames en heren, ons gaan nou die graad 4 eis toekennings vir hulle gee. Heel eerste is dit Michaela de Beer. Sy kry onderskeiding in wiskunde. Rianke Jansen. Sy kry onderskeiding in levensvaardigheid.
Janko Jansen van Rensburg. Hij krijgt onderscheiding in levensvaardigheid in NWT. Aiden Potgieter. Onderscheiding in levensvaardigheid. Herman Potgieter. Hy kry onderscheiding in levensvaardigheid, NWT en SV. Michael Vermaak. Hy kry onderscheiding in levensvaardigheid en NWT. Melia Serfontein. Onderscheiding in levensvaardigheid, NWT en SV en voortrekkers 1 jaar. Elmi Besaidenhout. Sy kry onderscheiding in wiskunde, levensvaardigheid, NWT en SV. Sy kry ook ereklere vir Jukskei, Noord-Vrystaat A-span. Hierdie ereklere is in 2019 verwerf, omdat daar nou nie hierdie jaar nog of verlede jaar Jukskei was nie. En dan deel sy die wisseltrofee vir die beste Jukskei speelster met Isabel Welgemoed in graad 5 en sy kry toekenning vir voortrekkers 1 jaar. Kom ons gee vir hulle 'n lekker hande klap. Terwyl die volgende groep reg maak, wil ek sommer net gou 'n staaltjie vertel. U weet, meeste ouers het mos maar so 'n karakter wat hulle gebruik om kinders mee bang te maak as hulle so 'n bietjie woelig raak. Nou, juffrouens en meneere het ook daardie gawe. En ons gebruik die departement as ons karakter. Nou, meeste van die tyd sê ons vir die kinders, julle beter mooi werk in hierdie boeke, want as daai kwaai oomies van die departement hier kom, beter dit mooi wees. Nou, so 'n tydjie gelede het ek met die graad 4 'n koerantberig gedoen. En die opskrif van die koerantberig was 'n vierling word in die parlement gebore. Nou so dink ek toe nou, ek wonder of die klomp kindertjies weet wat is 'n parlement. En ek vra toe die vraag. Maar ek het 'n klomp interessante antwoorde gekry, maar die beste een van almal was toe die dogtertjie haar hand opsteek en sy sê, juffrou, ek weet. Dis daar, wanneer daai kooi oomies en tannies kom kyk of ons boeke mooi is. So goed, vir die volgende groep is dit die top 10 leerders of die top 10 presteerders van graad 4 van 2021 en ons vra graag dat meneer Loubser hulle toekennings vir hulle oorhandig. SC van Rensburg. Hy kry onderskeiding in Afrikaans, wiskunde, levensvaardigheid, NWT en SV en ook die wisseltrofee vir die 10de posisie en dan vir voortrekkers 1 jaar. Marinay Wilken. Sy kry onderskeiding in wiskunde, levensvaardigheid, NWT en SV, die wisseltrofee vir die 9de posisie en voortrekkers 1 jaar. Abigail de Carvalho. Sy kry onderskeiding in Engels, wiskunde, levensvaardigheid, NWT en SV. Sy deel die 9de posisie met Marinay en sy kry ook vir voortrekkers 1 jaar. Nianay Visagi kry onderskeiding in Engels, wiskunde, levensvaardigheid, NWT en SV en die wisseltrofee vir die 8ste posisie in graad 4.
Lexie van Wyk. Sy kry onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SV, as ook 'n goue toekenning akademiese ereklere gemiddeld van 85,21% en sy bekleer die 7de posisie. Milana Jonker. Sy kry onderskeiding in Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SV, 'n goue toekenning akademiese ereklere gemiddeld 85,54% en sy is in die 6de posisie. Joey Skulaev. Onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SW. Sy kry 'n goue toekenning akademiese ereklere gemiddeld van 88,63% en sy is die 5de klasposisie. Linke Prinsloo. Sy kry onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SV, 'n goue toekenning vir akademiese ereklere gemiddeld 88,71% en sy bekleer die 4de posisie. Luan Pretorius. Onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SV, 'n goue toekenning vir akademiese ereklere gemiddeld van 91,67%. Hy bekleer die 3de posisie. Hy kry ook 'n toekenning vir swem vlak 1 en voortrekkers 1 jaar. Melandri Esterhuizen. Sy kry onderskeiding vir Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SV, 'n goue toekenning akademiese ereklere gemiddeld 92,54%. Sy bekleer die 2de top 10 posisie. Vir kultuur kry sy 'n toekenning vir redenaars 1 jaar, as ook 'n goue toekenning redenaars streek deelname. Sy kry 'n hertoekenning van redenaars ereklere 3de jaar provinsiale deelname. Sy kry haar toekenning ereklere redenaars 3de jaar nasionale deelname en dan kry sy ook 'n wisseltrofee vir redenaars beste senior redenaar. Goed, en dan Lia May Meinhard. Lia May kry onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SW. Sy kry 'n goue toekenning vir akademiese ereklere gemiddeld van 93,79%. Sy is die akademiese toppresteerder in graad 4. Sy kry vir voortrekkers 'n kultuurtoekenning 1 jaar, vir redenaars 1 jaar en sy kry ook 'n goue toekenning vir redenaars streekdeelname. Baie dankie graad 4. Ons is baie trots op julle, hoor. Dankie juffrou Helena, meneer. Dames en here, so het ons nou die einde gekom van ons graad 4 en gaan ons met ons graad 5 begin en vra ek vir juffrou Lize om asseblief terug te kom verhoog toe. Vir ons by Kroonheuwel, dames en here, is Lize almal se regterhand, linkerhand, as 'n mens 'n bohand en 'n onderhand kon gehad het, sou sy dit gewees het. Sy sal haar werk los om vir jou te
help en dan sal sy vannacht gaan sit met haar eie om dit gedoen te kry. Sy is uiters loyaal en kan reël soos min wat ek ken. Dankie daarvoor, Lise. Meneer Willem. Goeienaand, dames en heren. Ons is nou by die toekennings van graad 5L. Ruben Jordaan onderskeiding in NWT. John Labeskagni onderskeidings in Engels, wiskunde, lewensvaardigheid en NWT. Leonie Olivier onderskeidings in lewensvaardigheid, NWT en SW. Dwayne Roman onderskeidings in lewensvaardigheid en NWT. Zelmarie Wille onderskeidings in lewensvaardigheid, NWT en SW. Lincoln Engelbrecht onderskeidings in wiskunde, lewensvaardigheid en NWT. Brons toekenning voortrekkers 2 jaar. Roan Heinz onderskeidings in wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SW. Cricket Vizile Dabi span onder 11A. Mia Jonker, onderskeidings in Afrikaans, Engels, lewensvaardigheid, NWT en SW. Brons toekenning voortrekkers 2 jaar. Jayden Malherbe, onderskeidings in lewensvaardigheid, NWT en SW, Cricket Vizile Dabi span onder 11A. Kom ons gee vir hierdie kinders 'n lekker hande klap. Net voor hulle afstap wil ek gou-gou iets vertel. Ons het in SW geleer van Egypte. En toe leer ons van die Egiptiese konings, en onder andere het ons geleer van die seun koning Tutankhamen. Hy was net 9 jaar oud toe hy koning geword het, en op 19 is hy oorlede. En toe vraag ek in die toets vir die kinders, dink julle Tutankhamen was 'n goeie koning? Toe sê een van die kinders, nee, hy sou te veel droog maak, en ek moes sy punt vir hom gegee het. Kinders, julle kan maar draai. Dankie meneer Willem. Sal die graad 5 emme nader staan asseblief? Ek vraag vir juffrou Marley om naar die verhoog te kom. Dames en heren, het is een vars nieuwe juffroukie wat verlede jaar afgestudeer het. Ons was gelukkig en bevoorreg om haar te kry. En Marley, vir jou wil ek sê, hoe ongelooflik het jy nie gegroei in hierdie jaar as onderwijseres nie. Jy het gewys, daar is staal en daar die juffrou wees van jou. Ons is so trots op jou. Goeienaand,
Ek lees graag vir julle graad 5M. Leandri Kronee. Sy kry 'n onderskeiding in Afrikaans, wiskunde, lewensvaardigheid en WT en SW. Alex de Wit. Hy kry onderskeiding in lewensvaardigheid en WT en SW. Hanro Fourie. Hy kry onderskeiding in NWT. Willie Janse van Rensburg. Hy kry onderskeiding in NWT. Lenai Taljaard. Lenai kry onderskeiding in lewensvaardigheid en NWT. Lianai van As. Lianai kry onderskeiding in Afrikaans, Engels, wiskunde, lewensvaardigheid, NWT en SW. Christof van Skalkwyk. Christof kry onderskeiding in lewensvaardigheid, NWT en SW. Cricket, Vasili Dabie span onder 11B, Ereklere, swem, vlak 3. Baie dankie julle. Dames en here, nou roep ek weer vir meneer Willem. Hy is die registeronderwyser vir 5W. Dit voel vir my, dames en here, of ek Willem al vir of kan we sê, forever ken. En nog steeds is hy nie grys nie, ek weet nie of hy sy hare kleur nie, myne is grys. Van Willem kan ek sê, Willem, by jou is dit wit of swart, reg of weg. Goeienaand, ek lees vir julle die prestasies van graad 5W. Davie Blignout. Davie kry 'n brons toekenning vir voortrekkers 2 jaar. Aje de Wit. Cricket, Vasili Dabie span onder 11B. Gwen Dowie. Gwen kry 'n onderskeiding in lewensvaardigheid. Janus Grobler. Onderskeiding in lewensvaardigheid. Jenai Jonker. Jenai kry 'n onderskeiding in Engels, lewensvaardigheid en NWT. Kalinka Joubert. Kalinka kry onderskeiding in lewensvaardigheid, NWT en SW. Megan Meiberg. Onderskeiding in lewensvaardigheid en NWT. Mornay Swanepoel. Mornay kry 'n brons toekenning vir voortrekkers 2 jaar. Janko Vermaak. Janko kry 'n onderskeiding in lewensvaardigheid. Kaitlyn Brits. Kaitlyn kry onderskeiding in lewensvaardigheid en NWT en 'n brons toekenning vir voortrekkers 2 jaar. Joanne Dennis. Joanne kry onderskeiding in wiskunde, lewensvaardigheid en NWT en 'n brons toekenning vir voortrekkers 2 jaar.
Baie dankie. Kom, ons geef hulle 'n lekker hande klap. Dames en heren, ek vraag vir Lize om gou-gou hierdie top 10 leerders van die graad 5 te kom lees. Meneer, as meneer asseblief vir ons die oorhandiging sal doen. Goed, Michelle Fourie, sy kry onderskeiding in Afrikaans, Engels, Lewensvaardigheid, NWT, SW. Goue hart toekenning, akademiese ereklere, gemiddeld van 86,5%. Wisseltrofee, top 10, 10de posisie. Kultuur, redenaars, 1 jaar. Brons toekenning, voortrekkers, 2 jaar. Abby Visser. Abby kry onderskeiding in Afrikaans, Engels, Wiskunde, Lewensvaardigheid, NWT en SW. Goue toekenning, akademiese ereklere, gemiddeld van 87,04%. Wisseltrofee, top 10, 9de posisie. Nathan de Pree. Nathan kry onderskeiding in Afrikaans, Engels, Wiskunde, Lewensvaardigheid, NWT en SW. Goue hart toekenning, akademiese ereklere, gemiddeld van 88,96%. Wisseltrofee, 8de posisie. Kultuur, brons toekenning, voortrekkers, 2 jaar. Anay Geldenhuis. Anay kry onderskeiding in Afrikaans, Engels, Wiskunde, Lewensvaardigheid, NWT en SW. Goue hart toekenning akademiese ereklere, gemiddeld van 90,04%. Wisseltrofee, 7de posisie. Kultuur, redenaars, 1 jaar. Goue toekenning, redenaars, streeksdeelname. Adrian Pretorius. Adrian kry onderskeiding in Afrikaans, Engels, Wiskunde, Lewensvaardigheid, NWT en SW. Goue hart toekenning, akademiese ereklere, gemiddeld van 91,25%, wisseltrofee, 5de posisie. Kultuur, brons toekenning, voortrekkers 2 jaar, redenaars 1 jaar, goue toekenning, redenaars, streeksdeelname. Marcia Hiegu. Marcia kry toekenning, onderskeiding in Afrikaans, Engels, Wiskunde, Lewensvaardigheid, NWT en SW. Goue hart toekenning, akademiese ereklere, gemiddeld van 91,29%. Wisseltrofee, top 10, 4de posisie. Nathan McLaren. Onderskeiding in Afrikaans, Engels, Wiskunde, Lewensvaardigheid, NWT en SW. Goue hart toekenning, akademiese ereklere, gemiddeld van 93,50%, wisseltrofee, 3de posisie. Sport, cricket, Vasili Dabi span onder 11A. Isabel Welgemoed. Isabel kry onderskeiding in Afrikaans, Engels, Wiskunde, Lewensvaardigheid, NWT en SW. Goue hart toekenning, akademiese ereklere, gemiddeld van 93,62%. Wisseltrofee, 2de posisie. Ereklere, Jukskei Noord-Vrystaat A-span. Sy deel die wisseltrofee met die beste Jukskei speelster, met Elmi Besuidenhout. Leierskap, Jukskei, kaptein van die A-span. Marina Botha.
Marina kry onderskeiding in Afrikaans, Engels, Wiskunde, Lewensvaardigheid, NWT en SW. Goue hertoekenning, akademiese ereklere, gemiddeld van 96,08%. Wissel Tevee, toppresteerder in graad 5. Dames en heren, soos julle kan hoor, is dit 'n mond vol. Dis 'n graad 5 groep waarop ek baie trots was. Ek dink hulle verdien nog 'n hande klap. Julle kan maar afstap. Dankie. Dames en heren, ek vra nou vir ons onderwysers wat nie registerklasse het nie, ek het daarom iets vir hulle ook te sê, as Talita, Jan Bart en Shanay vir ons asseblief na die verhoog sal kom. En dit beteken nie, hulle het nie hard gewerk nie, hulle het baie hard gewerk. Dames en heren, Talita is een van daardie mense. Ek sê, kom daar van die Karoo af. En ek dink nie, hulle het baie daar te doen nie, want stories kan hulle vertel. Sy is een van daardie mense wat 'n slegte, moeilike dag kan kom en hierso vir jou kan opkikker met 'n story, dat ons 'n dag goed eindig. Jou sin vir humor het al menige slegte dae in vrolikes verander. Talita, baie dankie vir dit. Dan Jan Bart, met min ondervinding en ervaring kan ons sien jy wil leer en die beste wees wat jy kan. Shanay, jy is een van daardie mense wat nog sukses sal maak van enige vak wat jy moet gee. Jy beplan, jy huiwer nie om te vra nie, as daar iets is wat jy nie weet nie, dan sê jy en jy vind uit. Baie dankie vir julle drie ook. Ons as Kroonhewel wil waardeer julle. Ons gaan nou begin. Ons het twee kinders wat spesiale toekennings kry. As meneer Loubser weer vir ons sal nader staan vir daardie oorhandigings asseblief. Ons eerste een is Melandri Esterhuizen. Melandri kry 'n erepenning vir ATKV redenaars en die motivering daarvoor is sy 'n nasionale wenner vir die derde jaar tydens die ATKV redenaars nasionale redenaarskompetisie. Baie geluk. SC van Rensburg. Ek dink sy ma sit nog hier so in haar uniform. So as ek het nou nie reg gaan uitspreek nie, as ek bevrees, ek gaan dalk gehang. Sy het gesê, jy sê nie die woord karate nie. So ek weet nie of ek het gaan reg uitspreek nie, ek weet nie hoekom hulle sulke volksvreemde woorde vir die wiskunde, vir die vraag nie, maar ek gaan my best probeer. Hy kry 'n erepenning vir American Taekwondo, ek hoop is reg. Die motivering is, hy het vir ATA SA, nationale span, was hy daar lid van die top 5 toernooi in 2021. Hy behaal in sy afdeling die tweede plek in die traditionele wapens, sy ma loop daarmee rond, en verwerf 'n ATA federasie klere wat Vrystaat klere is. Hy is die top 5 behaal in sy afdeling die eerste plek in die traditionele forms, en word aangewys as die nasionale kampioen. Baie geluk, SC. Dankie, julle kan vir ons afstap. Dames en heren, en nou kom ons amper aan die einde van ons verrigtinge. Ek vra vir meneer Willem om vir ons asseblief die bedankings te kom doen vir hierdie graad 4 en 5. Dames en heren, jy sal met my saamstem dat hierdie
prestige en een glansgeleentheid was vanavond. En dat hier baie mense is wat een rol gespeel het om hiervan een sukses te maak. Gun my dan een oomblik om een paar bedankings te doen. Eerstens, my Louisa Jardim vir die tik van die sertifikate. Dan juffrou Lize Jansen van Rensburg en Roselle Berg vir die gereedmaak van die toekennings en trofees. Dan elke registeronderwijzer vir die controleer van die toekennings. Melanie Serfontein vir die pragtige blomme op die verhoog. Jy kan self sien, dit lyk pragtig en ons sê baie dankie vir haar. Dan meneer Johan Visser vir die muziek en die klank. Baie dankie. Juffrou Mona Slabbert en Talita Matthijse vir die voorportaal. Meneer John Q vir die foto's vanavond en die vooraf skyfie vertooning. Dan meneer Henny Routenbach en Johan Smal vir die projector. Meneer Bakkies Matthijse en sy span werkers vir die gereedkry van die saal en die terrein. Juffrou Linnel Venter wat baie ure gewerk het aan die saamstel van die skyfie vertooning. Juffrou Talita vir die plekbesprekings. Met Jacqueline Welgemoed vir die boodskap namens die Kroonhewel beheerliggaam. Elke eregas vir u teenwoordigheid. U elkeen vir u ondersteuning vanaand. Dan in besonder vir juffrou Ronel Marks wat hierdie mooi aand so lank al beplan het en gesorg het dat almal weet wat om te doen. Ons sê vir haar baie dankie daarvoor. Ek dink ons kan vir haar een lekker hande klap gee. Dan wil ek vir Carmen Basson net na die verhoog toe roep. Dit is een besondere dankie aan Carmen, een oud leerder. Op wie ons baie trots is vir die besonderse sangitem vroeër vanaand en die skoollied waarmee sy gaan afsluit. Carmen, ja, ons kom 'n lang pad. Baie jare hier by Kroonhewel en jy het 'n blink toekoms voor jou. Dan wil ek afsluit en sê aan ons Hemelse Vader vir sy seën op ons skool en elkeen wat hier 'n aandeel gehad het. Carmen, ons gee graag vir jou geleentheid. Dankie meneer. Ek dink ons almal kan staan vir die sing van die skoollied. So groei ons tot 'n vreugde op en praat.
dankie julle. Dit bring ons dan aan die einde van die eerste gedeelte van ons prestige aand.